Klomp van vernietig. Nou gerugte wil sê dit was enigiets tussen 5 en 40 van hulle wat vernietig is. Ek kon nog nie 'n definitiewe syfer uitkry nie. Ek het gehoor in die 20s, sommiges in die 30s, maar die hoogste wat ek gehoor het was 40 en die minste was 5. Maar dat hierdie ongeskrewe reël, hierdie ooreenkoms wat gesluit was, is nou verbreek en is 'n kernrooi lyn, want hierdie TU 95s word gebruik om die kernwapens mee te lanseer. En die aanval daarop word dan beskou as 'n aanval op die kernarsenaal van Rusland in hierdie geval. Sou dit in Amerika wees, dan sou dit daar presies dieselfde rooi lyn gewees het wat oorgesteek is. Ons het dan natuurlik onmiddellik gesien hoe Rusland terug aanval.